Twee ladings van positief 2 nanocoulomb en minus 2 nanocoulomb word op 'n reguit lyn geplaas. S en T is twee punte op dieselfde reguit lyn. Watter een stel die rigtings van die resulterende elektriese velde by S en T korrek voor? Die korrekte antwoord is A, regs en links. Kom ons kyk eers na punt S. As ons fokus op die positief 2 nanocoulomb lading, dan gaan daar 'n elektriese veld wees wat na regs wys, weg van die positiewe lading af. En die minus 2 nanocoulomb gaan 'n elektriese veld skep na die negatiewe lading toe. So, beide elektriese velde werk saam en die netto elektriese veld by punt S wys na regs. Kom ons kyk nou na punt T. Onthou, veldsterkte neem af met afstand. So die minus 2 nanocoulomb lading gaan 'n sterker invloed hê op T as hierdie positief 2 nanocoulomb, want in grootte is hulle identies, maar die negatief 2 nanocoulomb is aansienlik nader aan T. Nou wat gaan die negatief 2 nanocoulomb doen? Dit is negatief, met ander woorde, die elektriese veld gaan na links wees. En alhoewel die plus 2 nanocoulomb 'n effek gaan hê na regs, gaan die negatief 2 nanocoulomb sterker wees. So die netto elektriese veld by punt T gaan na links wees. En dit beteken ons antwoord is A, by S gaan dit na regs wees en by T gaan dit na links wees.